Goed, kom ons kyk ek hier terug op die notas. Die notas bladsy 1, die voorbeelde hier op bladsy 1. Voorbeeld 1, die eerste drie terme van een rekenkundige rij is die. Bepaal P. Nou die keyword hier is rekenkundige rij. Nou dit sê dadelijk vir my, daar is 'n constante eerste verskil. Met ander woorde, hierdie D-waarde, term 2 minus term 1, wat gaan wees? 4P minus 3, minus 3P minus 4. Hoekom sit ek hakies om? Want ek is bang vir die tekens. Moet die selfde wees, as hierdie D-waarde, wat nou weer gaan wees, 7P minus 6, minus 4P minus 3. So 4P minus 3P, minus 3 plus 4, 7P minus 3P, minus 6 plus 3, is 2P is 4, so P is 2. Dis geskoei op hierdie, dat die eerste verskil constant is. Dis baie belangrik dat jy dit moet onthou, as dit gegee is dat dit 'n rekenkundige rij is. 1.2 sê dan bepaal TN. Nou is dit maklik, want ek het P se nommer, se waarde, so ek moet hom eerst daar gaan invervang om die rij te kry. 3 maal 2 is 6, minus 4 is 2, 4 maal 2 is 8, minus 3 is 5, 7 maal 2 is 14, minus 6 is 8, en ek sien, ja, wrachtig, dis een rekenkundige rij, want daar word 3 bygetel. So die einde term gaan A plus D maal N min 1 wees, A is 2, D is enige term minus die vorige 1, maal N min 1, nou weet julle, ek is lief om dit so te skryf, 3N, minus 3 plus 2 is minus 1. En wat vraag hulle? Hulle vraag term 1, so dis my antwoord. 1.3 vraag term 16, so al wat gebeur, N verander in 16, 3 maal 16 is 48, minus 1 is 47, weet nie, hoe kom het ek daar haakies omgesit nie, seker maar oor ek kan. 1.4, as bepaal N as term 1, is nou 26. Wat is term 1? Dis 3N minus 1. So 3N is 27, N is 9.